Ek wil nou hier na die veldheerstaf toe gaan. Die veldheerstaf. Ek wil gaan kyk terwyl die Reina hier oor die veldheerstaf praat. Toe gaan vra ek vir AI. Wat is 'n veldheerstaf? Nou AI antwoord vir jou baie gou. Jy moet as jy nie iets weet nie. As jy wil 'n CV skryf of jy wil ek wil nou nie AI bemark nie, maar as jy enigiets wil doen, 'n toespraak of wat jy wil vra vir AI, hy sal vir jou baie gou sê hoe die goedes werk. Nou, 'n veldheerstaf is an Afrikaans or Dutch word meaning field marshal baton. It symbolizes command, authority, and leadership. Yes. Amen. Often depicted as a staff held by a high-ranking military commander or leader. Yes. It is distinct from and related specifically to military command. 'n Veldheerstaf is, jy sien mos die manne as hulle 'n leierskap, hy man loop aan met hy stokkie. Yes. En ja, gesien, dit is 'n leiersfiguur wat met hy veldheerstaf. It's a sign of command and authority. Yes. God give you a sign of command and authority. Ek weet nie of ek so reg was vir daai pakkie nie, maar if God entrusted me with it, Amen. then ek het die kapasiteit om dit te hanteer. Because in a leadership position, you must take this today and not say, I don't understand English. Die oomie en die tannie het gesê, hulle kan nie weer kerk toe kom nie, want die pastoor praat wat ek nie verstaan nie, en hy preek Engels. But if they watch TV, they understand everything. Hulle vertel hy storie oor, so jy kan nie glo dat hulle Afrikaans of Engels nie magtig is nie. But I got a veldheerstaf. I got a sign of authority. There's a sign of God give you the sign of authority and of leadership. Yes. Yes. He put you in a leadership position and a commanding position as the military of God. You are. Ons is in die God het jou geroep as 'n gesagsposisie in sy bataljon. Amen. Dis 'n veldheerstaf. Daai eerste gedeelte sê it's a commanding, daai ouens hulle is in leierskap, man. Hulle is net daai stokkie dan jy al klaar weet jy moet. Jy hoef daai man hoef niks te hy. Jy loop in die straat. Ons het geleer ek op die kadetkamp was ek nog nie wat se wonderse soldaat gewees nie. Maar op die kadetkamp het jy geleer as jy daar's ons dra hy vaal kakie klere. Ons hy vaal kakie. Die ander ons het bruin klere gedra. Nee, en ek was so trots op hy vaal klere. Ek het weer kom kuier met hy vaal klere. Nee. Ek was so trots op hy vaal klere, maar kry jy ouens hier in die straat die manne met die bruin klere met die streepies en die sterretjies. Dan moet jy moet because there's a commanding, there's something that commands you to salueer, to salute somebody in a higher ranking position. Nou sien ek die manne praat al hier in die kerkgeleedere van generaals en die manne in die gevangenis praat ook oor generaals. Yes. Yes. Huh? Yeah. Because there's ek het nou eendag gehoor, smaak my op Piet Skiet is ook 'n generaal daar so. En dan sit baie keer die manne wat jy dink wat nie, as 'n sagte ou Piet was so sagte ou gewees toe hy by ons kom kuier. Hy het gekoor dan dat die sweet draai. Hy het hom hier laag langs gevat. Maar jy weet nie die man
Die diepte van die man. Ja. Hy is op 'n ander level, maar ons, jy moet 'n man, don't judge the book by its cover. God give you authority. God het die kerk autoriteit en gesag en mag gegee, Yes. bo oor al die werk van die vyand. Amen. Nou as jy nou eendag moet vir iemand gaan bid, en baie keer voel ons, ons is nie waardig nie. Just remember, you are a general in the army of God. Amen. Jy het 'n gesagsposisie. Ou kaptein wou nooit kaptein wees as hy hier is nie. Hy het anders gesê, ek is Karen. But he got a position. Yes. Amen. Amen. So we have to respect somebody. Die veldheerstaf sal uit jou midde nie wyk nie. Amen. Dit sal nie wyk uit jou midde nie. Dit sal in jou huis nie wyk nie. Al kom jou kinders van Pittekop af. Dit sal nie wyk nie. Al kom hulle uit die boord uit. Die staf sal nie wyk nie. Amen. Yes. Al sit hulle op Nieuweland en hulle wil dit sim. Hulle sal net daai halleluja het afgedeel gekom op Nieuweland. Die veldheerstaf sal uit jou midde nie wyk nie. Thank you, Lord. Al gaan jou kinders Kuwait toe of China toe, die veldheerstaf sal nie wyk Thank uit you, Lord. jou midde nie. There's a sign of authority. Daar's 'n teken van autoriteit. Ek raak sommer lief vir hierdie stappies hier. It's a sign of authority. Amen. As jy weer by die bijeenkoms is wat vir jou 'n stokkie sê. It's a sign of authority. Ek gaan nie baie lank wees vanoggend. As ek lank is, dan kan ons maar aangaan. Titus. Nee. Vir die Titusse wat hier is, wil ek vanmôre uit Titus uitpraat. Vir die Titusse en die Titusse. Ek het nou vir Monica gesê, ons by die tiendes en die offers, toe wys ek vir ons loop lig langs. Ons werk met die internet, ons geld is al lankal, ons tiendes is al in voor die diens nog hier is. So we have to use what God had given unto us. Die internet is baie keer 'n lelike ding, né? Mense gebruik dit vir alles. Hulle gebruik Facebook vir alles, maar ons wat in die gesagsposisie is, wat 'n veldheerstaf het, kan dit gebruik om die koninkryk uit te brei. Your voice will be heard. Jou stem sal gehoor word reg oor die wêreld. Jesus het gesê, verkondig die evangelie aan die ganse mensdom, tot aan die uiterstes van die aarde. Hierdie woord weer klink tot in die noordelike halfrond, tot by die Noordpool weer klink die woord, tot in Antarktika, in die suidelike halfrond, die heel onderpunt van die aarde, weer klink die woord, want dit word nie beperk deur tyd en ruimte nie. Amen. Ek sê so 2 verse daar uit Titus uit. In Titus, die 2de hoofstuk, Titus 2,
vers 14 en 15. Wat homself vir ons gegee het, om ons te verlos van alle ongeregtigheid, en vir homself 'n volk as eiendom te reinig, ywerig in goeie werke. Spreek hierdie dinge en vermaan en bestraf in alle erns. Laat niemand jou verag nie. Laat niemand jou verag nie. Nou jou goeie werke, die goeie dinge, dis die dinge wat saak maak. Dis die dinge wat maak dat jy die kapasiteit het om te kan ontvang. Dit vergroot jou grondgebied. Maar nou is, ons kinders wil nie meer, ons moet so saai en gee nie. Hallo. Nee, ons kinders, as alles steek half 'n stokkie daarvoor, jy kan nie hou op met die brood se geur hy. Hy is 'n klonkie daar by ons, hy klonkie kom, as ek uittrek, dan kom my klonkie aangehardloop, dan kom smile net so breed vir een, oor 'n randjie. Ek het al gesê, dit is sleg bederf. Jy die klonk bederf om hom so. Maar ons goeie werke, ons moet goeie werke hê, nee? Jakobus sê, geloof en werke loop saam. Wys my jou geloof, en ek sal jou uit my werke my geloof toon. Die twee kan nie hulle is onafskeidbaar. Dis soos eet en drink. Nee, jy kan nie net wil eet nie. Jy moet water ook drink. Jy kan nie net water drink nie. Jy moet eet ook. Om jou liggaamskragte te hernie, moet jy voedsel inneem. En jou liggaam bestaan uit hoeveel persent water? 80%? Die water in jou liggaam is meer as wat jou vlees is. So jy moet water inkry. Ek het in die somer gesê, ek hoef nie water te drink, ek drink die koel, daar is water in die vrugte. Maar jy op 'n manier kry jy die water in. Jy kan die twee nie skei nie. Jy kan geloof en werke nie skei nie. Die twee is aanvullend. Hulle vul mekaar aan. En dit lei tot goeie werke. Van my goeie werke bepaal hoe my geloof is. Ek het nou al so moeilik geraak met die ou oor die preekstoel, wat al Paasnaweek hier moes gewees het. Dan stuur ek vir jou boodskappe en ek doen vraagtekens, wanneer dan, ek het nou, dan moet ek hier, dan antwoord hy man, hy lees nie eens my boodskappe nie. En ek raak so moeilik baie keer, en ek weet mannetjie is, as mannetjie is sy kop uitsteek. Ja. Maar ek het tot by die besef gekom, dat die Here is die Here. En hy werk op sy tyd. It's his time. Dis God se tyd wat bepaal wanneer daai preekstoel hier sal wees. Ek het al gewonder, of ek het al eendag vir die ou gesê, lyk vir my, ek het 'n kat in die sak gekoop. But I still have the faith. I still have to believe
the impossible is possible. I must keep the faith and I must do good works. Jy sien, as iemand jou probeer te nakom, die eerste ding wat jy doen is om daai persoon te sê, jy sal nie gelukkig wees nie. Jy sal nie gelukkig wees nie. Jy sal sien wat die Here met jou. Hallo, kyk. Hallo. Hallo, ek weet nie julle nie, maar ons reageer so. Dis in hy menslike natuur om te sê, as jy te nagekom word, jy sal sien wat jy... Die Here sal by jou omkom. Instead of bless that person. Behou die goeie werke, geloof sonder die werke is dood. Nee. As ek net eet en nooit water drink nie, sal dit op 'n stadium sal dit by my kom kuier. Ek het veral op 'n Vrydagoggend as ek hier kom van 'n nag se werk. Vrydagoggend drink ek seker die meeste water op 'n dag. Vrydagmôre as ek kort daar met die kraan om water te drink. Want die liggaam het van die vloeistof gebruik heelnag. Behou die goeie werke. Moenie dat die goeie werke ophou nie. Ons maak partykeer dat ons kinders vir ons maak ophou om goeie werke te doen. Hulle sê vir ons, ek kan nie die brood. Dan is genoeg brood, die brood raak muf. Hallo. Hallo, kyk. Julle hierso. Die brood raak muf in die yskas of aan die broodblik raak. Ja, kom as die brood is, dit deeg nou nergens meer, die duiwe moet dit eet. En as dit ook nie goed genoeg vir die duiwe nie, want dan kry hulle suurkrop van die ou brood. But it's the good works that give you the capacity to receive. Because dat vergroot jou grondgebied. Die vermoë om te kan ontvang lê in my goeie werke. Die vermoë om te kan ontvang lê in dit wat ek doen saam met geloof. Want 'n saaier wat gaan om te saai, verwag dat hy 'n oes sal kry. Dis wat die manne heel jaar gedoen het. En nou oes hulle wat hulle heel jaar ingesit het. Dat die pastoor weer moet loop werk, want hulle weet, hy doen 'n goeie werk in die oestyd. The capacity. Ek moet sorg dat wanneer ek op die pad is met goeie werke, moet my remme reg wees. As ek hier bergery, moet ek weet my bande is reg en my remme is reg. Partykeer is die remme so as ek hy briek trap, maar ek weet as daar's 'n foutjie, dan moet jy die en dan moet jy die briek aandraai. En jou bande moet reg wees. Ek het een môre het ek 'n band tot niet gery. Hier berg uit. Van die kyk dat die bande reg is en reg gepomp is nie. Jou goeie werke. Hou hierdie dinge vir jou kinders voor. Spreuke 11 vers 1 sê, ek moet eerlik wees in my onderhandelinge. Amen. Wanneer ek iets doen, moet ek die regte maat gebruik. Ek kan nie
die maat gebruik en dan sê, vir jou gebruik ek een maat en vir iemand anders. Want nou oudheidse skale, nee, het my sulke ronde goed, ek het nou eendag nog so 'n ding gesien. Hy het sulke, ding is, waar die gewig inkom, en hy hierdie gewig, en dan sit die ding, as hy balanseer, dan weet jy die gewig is wat 10 pond of 5 pond of en 2 ons, maar daai gewig moet ek vir jou gebruik en ek moet dit vir die pastoor, ek moet dieselfde, I must use the same weight for each and every one. Yes, amen. Yes. Ek moenie oneerlik in my onderhandelinge wees nie. Dit sê Spreuke. Amen. Hebreërs 10 vers 24 en 25. Ek gaan gou net daarna toe bly. Hier is iets. Ons moet even 'n nuwe preekstoel kry. Dit kan lekker ons boeke neersit. Spreuke 10 vers 24 en 25. Spreuke nie, Hebreërs. Ek moet bespreek. Hebreërs. Dis die boek oor die geloof. Hebreërs 10 vers 24 en 25 sê hierdie woorde. En laat ons op mekaar ag gee, om tot liefde en goeie werke aan te spoor. Ons moet eintlik mekaar aanmoedig. En laat ons onderlinge byeenkoms nie versuim, so sommige die gewoonte het nie. Maar laat ons mekaar vermaan. En dit des te meer na mate julle die dag sien nader kom. Ons moet mekaar aanspoor. Wanneer ons mekaar aanspoor tot goeie werke, bou dit doeltreffende verhoudings. Maar ek raak baie keer so as mense van my vermaan, of my lover vermaan vir my. Ja, leraar, ek weet nie, pastoor, ek weet nie, ouderling, 'n leraar, ek weet nie. As ons vrouens vir ons vermaan, ek weet nie julle nie, maar as ons vrouens vir ons vermaan, dan ons nie maar gou aanstoot. Dat zit niet zo lekker in. Dat sit glad nie so lekker nie. Jy weet daar is 'n foutjie, maar dit sit glad nie so lekker nie. En moenie as die kinders nog ook bykom nie. En daar raak ons heeltemal, ek weet nie julle nie, maar ek raak sommer stil. Ja, as 'n verkeerde houding, as 'n verkeerde houding daai. Maar om mekaar te vermaan, ons mekaar aanspoor, om mekaar ag gee, om tot liefde en goeie werke aan te spoor. Yes. Dit bou doeltreffende verhoudings. As ons agterna uitvind, ek weet nie julle, ek kom baie die ding oor. As ons agterna uitvind, maar ja, ek was bietjie, nou was ek aan verkeerd. Dan bou dit 'n beter verhouding. Het bring die verhouding, die verstandhouding, nie? Dat is 'n verstandhouding Amen. wat teenoor mekaar is. Dit bou beter verhoudinge. En soos wat die leraar gesê het, tussen gemeentes. Nie net hier nie, maar tussen gemeentes. Wanneer ons mekaar aanspoor tot
liefde en goeie werke bou dit doeltreffende verhoudings. Amen. Want as ons kyk na huweres, dat tussen hulle besigheid en ons is daar nou 'n doeltreffende verhouding. En dan die laaste, ek is net bietjie om jou die dag hier om vir jou bietjie, vir my en vir jou te leer. Nee, for me and for you. Hebreërs 6 vers 4 sê ons moet ons kinders reg groot maak. Julle twee daar agter. Nee, ons moet ons kinders reg groot maak. Yes. Teach them in the way they should go, en wanneer hulle groot is, Yes. sal hulle die pad nie verlaat nie. Amen. Dit sal by hulle ingeskerp wees. Efesiërs 6 vers 4 sê, nou praat hy met die paas nie. Ek weet nie hoekom skryf Paulus dit vir die paas nie, maar hy sê, en vaders, moenie julle kinders vertoorn nie, maar voed hulle op in die tug en vermaning van die Here. Amen. Ons baie keer teer ons kinders. Ja. Ons teer ons, maar ons moet ons kinders vermaan. Ons moet hulle opvoed. Dat hulle die regte pad sal loop. Dat hulle in die regte rigting, dat hulle goed opgevoede Yes. kinders sal wees. Die kindertjies kyk vir my in my gesig. Sulke kindertjies. Dan sê ek môre, hulle groet nie. Yes. But the teaching, die lering moet by die huis begin. As ek in die straat is, jy sien baie keer ry jy agter iemand en hy gooi sommer sy papiere. As hy klaar, daar is 'n sakkie wat hy ding by die winkel gekoop het, hy kan net die papiere aan sit. Teach your child. Hy moet chips pakkie, wat is dit? Fritos en wat is die ander? Wat ons nou hier so die kinders gaan koop het. Gigabytes en wat en sit die dinge in jou sak en ons het baie keer die kinders as hulle as hy by die huis kom, hy broek word baie keer gewas, dan hy chipspakkie nog in hy sak. So Sy het hulle geleer om chipspakkie klein te vang en 'n string te maak en in sy sak te steek. teach your children. Nou moet die munisipaliteit kom en die straat, hulle moet mense gaan kry om die plek skoon te hou. Om die straat skoon te hou. Teach your children well. Teach them. Voed hulle op. Be a general in the house and in your house. Die paas, wees 'n generaal in jou huis. 'n Generaal se werk is nie net om opdragte uit te gee nie, maar om leiding te gee. Yes. To be a leader is om leiding te gee. Amen. To be a person in authority. Die hoofman sê vir Jesus, ek verstaan, en ek gaan klaarmaak, ek verstaan wat dit is om in 'n gesagsposisie te wees. Maar ek verstaan ook wat dit is om onder gesag te staan en onder gesag te wees. Yes. As vaders in die huis behoort ons daai gesagsposisie uit te dra en uit te leef. Met die verstandhouding dat ek ook onder gesag is. Onder Jesus se gesag. Under his authority. Ek kan nie net die hele tyd met die ou spel deur stap loop. Maar ek moet ook weet, ek is ook onder gesag.
Be a leader in the house of God. Amen. Hierso moet ons ook daai leierskap uitleef en mekaar vermaan. Yes. Maar as die pastoor hier staan en hy vermaan vir my, dan sê ek loop vanmôre. Then you make up your mind. En as jou mind opgemaak is, dan sê jy, I never, ek change my mind nie. Ja. Die mind is My klaar. mind is klaar opgemaak. Ja, ek het klaar, jy weet my pa, as hy sy mind opgemaak het, en gesê het, vanmôre gaan ek harde pad toe. Hy loop hy. Ons bly daar op die Ketboerberg, toe ek is in die Kaap, en toe hoor ek, my pa het gaan plek soek, weer in die vallei. Hy is weer rivier toe, na sy mense toe. Toe ons hier kom, toe moet ons soek, waar is die mense? As jy vanmôre hier sê, ek is klaar, en jy het jou mind opgemaak, ou mense het gesê, praat van, ek het 'n good mind. Ek het 'n good mind. A good mind is a good mind. Nee? Dit is nie, maar as hy praat van 'n good mind, en weet jy, daar is moeilikheid op pad. Hij staat in met kumpie. En hy klaar, but a good mind is a good mind. It's for good things. Yes. En dan verwag, ja klaar, hier is moeilikheid op pad. Let us be leaders who live under authority and also be in a authority position. Ek staan onder gesag, maar ek weet ook, die gesag wat ek onderstaan is daar by die huis. Hallo kerk. Die gesag is daar by die huis. Nee, ons manne, die gesag wat ons onderstaan is daar by die huis. Ja, langs jou. Dat is absoluut die waarheid. Die klonkie, hulle vra vir die klonkie, wie is die baas daar by julle huis? Hy sê, my ma. Hoekom jou pa nie? Nee, my pa doen wat my ma sê. Kom staan hier so, my skat. Hierso kan ek aan vanmôre vir jou sê, maar ek weet, hier werk ek nie. Wie die authority daar by julle. Jy sê, jy sal hier die vraag antwoord nie. Dis moeilikheid by die huis. Kom ons staan. Dis die liefde van die Here wat ons na goeie werke toe. Ons kan nie die goeie werke skei van geloof af nie. Geloof en werke is saam. So as jy iemand se hand daar kan vat, vat hy iemand se hand. Geloof spoor ons aan vir goeie werke. Vader, dis in geloof dat ons vanmôre hier so staan. Mekaar se hande vat en van mekaar kan sê, ek spoor jou aan tot goeie werke. Dat ons in liefde en in u teenwoordigheid u opdrag kan uitvoer. Om mekaar in liefde te vermaan en tot goeie werke aan te spoor. Dankie Vader, dat u vanmôre met my gepraat het. Dat u vanmôre vir my op 'n plek gebring het, waar ek weer die posisie sal inneem
van goeie werke. Dat ons goeie werke saam met ons geloof sal uitleef in Jesus naam. In Jesus se naam. Amen. Dankie Vader. Ons ontvang die biddende seën. Die Here sal ons seën en ons behoed. Die Here sal sy aangesig oor ons laat skyn en ons genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor ons verhef en hy sal vir ons sy vrede gee. En almagtige genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees sal met ons wees en met ons bly totdat Jesus kom. En omdat ons sy koms verwag, sê ons amen. Amen.